Hi Mariaan. Ja, so tipe 1 diabetes kan ook vas, maar hulle moet egter baie versigtig wees. Natuurlik moet hulle hulle bloedsuiker baie reg bestuur en hulle insulien wat hulle gebruik. So vas is nie noodwendig aan te beveel vir hulle nie, maar as hulle dit reg doen, dan is dit goed so. So die karnivoor dieet is 'n vastende mimiek dieet. So wanneer iemand 'n tipe 1 diabetes, stel ons voor dat hy eers met die Banting begin of dat hy eers met die keto begin voordat hy die karnivoor doen. Maar ons help mense ook om daai oorskakeling te doen. Is net vir mense wat sukkel met hulle bloedsuikervlakke. So tipe 1 diabetes kan in samewerking met hulle dokter natuurlik hulle diabetes insulien sny tot met 65%. So WhatsApp my, dan doen jy 'n coaching sessie met my en kom ook by die bootcamps uit. Ons het die diabetiese bootcamp gedoen. Ons het ook tipe 1 en tipe 2 diabetiese vriende wat op hierdie bootcamps is. Mindset bootcamp byvoorbeeld. Maar dit is lekker om 'n pad saam met die coaching vriende te stap en ervarings te deel. Die coaching is op WhatsApp video call en die bootcamps is op Google Meet en my nommer is in die